Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom hier in die erediens van die gereformeerde kerk Bloemfontein Suidheuvels. Mag die Heere ons seën in sy teenwoordigheid. Heere, U is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste, wat is en wat was en wat kom, die Almachtige. Amen. Geliefde gemeente van die Heere, genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Jezus Christus die Heere, door die werk van die Heilige Gees. Amen. Ons loflied vanmorgen is Psalm 105, baie bekende Psalm. Ek gaan daarvan vir u die eerste, die tweede en die vijfde vers voorlees. En hierdie Psalm het vooral te doen met die ewige verbondstrou van God. Psalm 105, die eerste vers. Loof, loof die Heer van alle Heere. Verhoog sy naam en gee om ere. En bring so ver daar volke is, sy dade in gedagtenis. En spreek met aandag en ontzag van al sy wonders, dag aan dag. Laat allemaal juig met blije galme. Sing voor die Heer jou vreugde psalme. Beroem jou in sy heilige naam. Laat allemaal wat om soek, nou saam hul hart verenig tot sy eer en hul verlustig in die Heer. Vers 5. Die Heer wat van geen wankel weet nie, sal nimmer sy verbond vergeet nie. Al sy beloftes bly van kracht tot in die duisendste geslag. Verbond met Abraham sy vriend, bevestig hy van kind tot kind. Ons is hier as geloofsgemeenskap saam en daarom bely ons nou saam met die kerk reg oor die wêreld ons geloof in God drie-enig. Ek hou dit aan u voor vanmôre uit die bekende 12 artikels of ook die apostoliese geloofsbelydenis genoem. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, Skepper van die hemel en die aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy het die lyding van die hel ondergaan. Wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en het ewige lewe. Amen. Gemeente, ek hou die wil van die Heere vanmorgen aan u voor uit Jakobus, die tweede hoofstuk, verse 8 tot 12. Jakobus 2, vanaf vers 8 tot 12. As julle werkelijk die wet van die koninkryk van God onderhou, soos dit in die skrif staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen julle reg. Maar as julle die mense na die uiterlike beoordeel, doen julle sonde en veroordeel die wet van God julle as oortreders. As iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig ten opsigte van al die gebooie. God wat gesê het, jy mag nie egsbreuk pleeg nie, het ook gesê, jy mag nie moord pleeg nie. As jy nou nie egsbreuk pleeg nie, maar wel moord,
is jy toch een oortreder van die hele wet. Praat en tree dan op, soos mense wat geoordeeld sal word, volgens die wet wat vry maak. Het is een baie interessante gedeelte hierdie, hoe dat Jakobus die wil van die Here, die wet van God, interpreteer en aan ons voorhou en aan die gemeente voorhou. Dat is vooral twee aspekte wat ek wil uitlig. Die eerste is dat die wil van die Here, die 10 gebooie, is een gebod. Dit bestaan nie uit 'n klompie los gebooie wat nie met mekaar te doen het. Dis een gebod, soos Jakobus hier so sê, as jy nou aan een van die gebooie skuldig is, dan is jy aan die hele wet skuldig. So die wil van God, om hom lief te hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand, met al ons krag en ons naaste soos onsself, is een gebod, wat nie opgedeel kan word. En dan die ander gedagte wat ek wil beklemtoon, wat Jakobus beklemtoon, is dat het een koninkrykswet is. Dit is een wet wat vry maak. Dit is nie een wet wat dwing, maar het is een wet wat ons graag uitleef, omdat ons aan die koninkryk van God behoort. En omdat sy wil ons vry maak om vir hom te lewe. Baie mense dink aan die 10 gebooie, aan die wil van God, as iets wat jou dwing, as iets wat stremmend is, wat jou beperk, wat jou inperk, dat jy nie kan maak soos jy wil. Maar Jakobus sê, dit is 'n wet wat vry maak. Dit maak jou juis vry om volledig mens te wees, volgens die wil van God. Soos wat God jou bedoel het, en ons bedoel het, om te wees. Met dit in gedachte, sing ons nou van Psalm 1, die eerste en die tweede vers, waar hierdie gedagte juist voorkom dat die gelowige is soos iemand wat diep geplant is by die water en daarom die vrug dra van die koninkryk van God. Psalm 1. Welsalig hy wat op die spoor nie gaan waar sondaars lok, wat op hul pad nie staan of neersit waar die spotglans in die oog is, waar spotters vrolik spot met al wat hoog is, maar wat Gods wet in stille mymering by dag en nag weer in gedagtenis bring. So iemand, hy is 'n boom wat diep en vas geplant, sy wortels uitsprei by die waterkant, en mild versorg deur vrugbare lente ligte, sy volle drag laat sien van somervrugte. Geen onspoed wat hom in sy werk sal stuit, wat hy begin, voer hy voorspoedig uit. Soos iemand wat die wil van God graag in sy hart opgeneem het en dit graag uitleef, omdat ons aan hom behoort. Kom ons verenig nou ons harte in gebed voor die Here. Here, wat 'n wonderlike manier om 'n eredienst te begin, in die wete dat ons aan U behoort. Daarom het ons geloof bely vanmôre. Ons glo in God Drie-enig. U het ons gemaak, U het ons gered en U heilig ons deur U Gees. U maak dat ons graag na U wil en U welbehawe lewe. En daarom kon ons ook vanmôre na U wil verneem en dit opneem in ons gemoed. En weer opnuut besluit, dit is 'n wet wat vry maak. Dis nie 'n wet wat inperk en ons beperk. Dankie Here dat U ons op hierdie pad lei. 'n Pad van die koninkryk. 'n Pad wat vir ons 'n lig is en 'n lamp vir ons voet in hierdie donker wêreld. En dit is ook ons bede in hierdie oggend dat wanneer ons U woord lees en dit oordink,
dat u dit ook in ons harte sal inbrand. Dat het eindelijk maar net een voortzetting sal wees van ons voornemen, ons hartelijke voornemen om volgens uw wil te leven. Maak ons uw wil bekend in hierdie ochtend bij die lees van uw woord. Amen. Gemeente, ons skriflesing is vanmorgen uit die evangelie van Johannes, hoofstuk 20, en ons lees vanaf vers 24. Dis daar die bekende gedeelte waar Jezus na sy opstanding aan sy disciples verskyn en dan specifiek met Thomas, die ongelovige Thomas, in gesprek is. Ons lees vanaf vers 24. Thomas, wat ook Didymus genoem is, een van die 12, was nie by die disciples toe Jezus gekom het. Die ander disciples sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo. 8 dae later was Jesus se disciples weer by mekaar, en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande, en bring jou hand en steek hom in my sy, en moenie langer ongelovig wees nie, maar wees gelovig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie, en toch glo. Jesus het nog baie ander wondertekens, wat nie in hierdie boek beskrywe is nie, voor sy disciples gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Tot sover ons skriflesing. Gemeente, ek wil net vers 29 weer vir u lees, wat eintlik die hoofgedachte van vanmôre se woordverkondiging saamvat, as Jesus vir Thomas sê, glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het en toch glo. Die hoofgedachte van vanmôre se woordverkondiging, broeder, sister, is dit dat geloof ons die onsiendelike laat sien. Soos wat Jesus hier vir Thomas sê, gelukkig is die wat nie gesien het en toch glo en vanuit die geloof juis sien. En as ek sê geloof laat ons die onsiendelike sien, dan kan een mens onsiendelike met 'n klein letter en met 'n hoofletter skryf. Met 'n hoofletter bedoel dit dat ons God sien agter die sigbare werklikheid en in die sigbare werklikheid. Maar die onsiendelike dinge verwys ook na God. Dit wat onsigbaar is in die wêreld, maar werklik is. Die waardes waaruit ons elke dag lewe. Thomas staan bekend as die een wat getwyfel het. Die ongelowige Thomas. So ken ons hom ook in ons spreekwoord, né? So iemand is 'n regte ongelowige Thomas. Hy glo niks wat hy nie eers gesien het nie. Maar weet dat geloofstwyfel in die beste geselskap voorkom. En met geloofstwyfel bedoel ek dat 'n mens twyfel oor God, oor wie en wat hy is, wat hy met ons bedoel, waarin hy met ons op pad is, bestaan God regtig? Is dit nie alles maar
bedrogen, selfbedrogen? Het Jezus regtig uit die dood opgestaan? Sal die goeie uiteindelik oorwin? Is die evangelie wat voor ons so lief en dierbaar is, met al sy grondwaardes van liefde en vergifnis en barmhartigheid en gerechtigheid, werkelijk vir hierdie wereld waarin u en ek leef, bedoel? Werk dit? Nou, dit is twyfelvrae wat alles gebore word uit die feit dat ons die dinge waarin ons glo nie altyd kan sien. En daarom bly dit vaag en onwerklik. Maar ten spyte daarvan bly dit by ons spook, as ek het so kan stel. Dit wil ons nie loslaat nie, want hoewel ons dit nie kan sien nie, die ding wat vir ons belangrik is nie, kom ons dit baie gauw agter as daar die dinge afwesig is in ons lewe. As liefde afwesig is, dan kom ons baie gauw agter hoe werklik dit is. Maar as ons soms sulke gedagtes van twyfel het, broeder, suster, dan is ons nie alleen. Ons is eintlik in goeie geselskap. Want daar's baie voorbeelde in die Bybel van selfs geloofshelde wat geworstel het met God en met twyfel. Dink aan Elia, die profeet in die Ou Testament. Net nadat hy die Baal profete ontmoet het op die berg Karmel en God aan hom daar bewys het dat hy bestaan deur sy offer te aanvaar en die Baal profete se nie, is Elia so onder die besef van die aanvechtinge waarin hy in hierdie lewe staan en dat Isebel, die koningin, sy bloed soek, dat hy so moedeloos raak en so begin twyfel dat hy die woestyn invlug en hom later daar onder die besembos bevind en wens hy gaan dood. Hy is moeg gebeklei teen die magte wat hom wil oorweldig en die mag van die bose. Elia, die groot profeet. En dan Thomas, wie se bynaam Didymus was, wat eintlik tweeling beteken. En baie uitleggers sê dat met hierdie bynaam van hom, hy eintlik elke leser en elke gelowige verteenwoordig. Ons is eintlik Thomas se tweelingbroers en tweelingsusters. Hy verteenwoordig ons in al ons geloofstwyfel en geloofsvrae. En daarom staan hy nie verniet in die Bybel en in die kerkgeskiedenis bekend as die twyfelaar of as die ongelowige Thomas. Maar nou moet ons ook besef, as ek dit alles gesê het, dat Thomas nie 'n moedswillige twyfelaar was nie. Hy het nie maar sommer net getwyfel ter wille van twyfel. Hy was 'n eerlike twyfelaar. Sy twyfel het juis voortgespruit vanuit sy verhouding met Christus. En daarom kon daar ook mettertyd groei in sy verhouding met God wees. Nou waarom twyfel Thomas? Wat sit aan die wortel daarvan? Omdat hy wou sien en glo. Dit was sy persoonlikheid, dit was sy aard. Hy was hierdie ewige soeker na antwoorde. Hy het nie alles vir soetkoek opgeëet nie. Hy is die realis, die plat op die aarde uit. Hy glo nie sommer blind weg nie. Hy soek na antwoorde en hy soek na bewyse vir waarom hy glo. En daarom het hy getwyfel. Nou hierdie twyfel van Thomas moet ons binne 'n groter konteks in die Johannes Evangelie sien. Die konteks of die tema van tekens, sien en glo. En ek wil Thomas graag binne daardie groter tema wat deur die Johannes Evangelie loop aan u bring en aan u verkondig. En daar's veral drie sake wat uitstaan. In Thomas se verhouding met Jesus, maar ook binne hierdie groter verband waar dit gaan om die tekens, die wondertekens wat Jesus gedoen het en hoe mense daarop gereageer.
Nou die eerste verhouding wat de mens tussen sien en glo kan sien in Johannes Evangelie, is dat sien nie altyd glo is. Nou dit kom nie by Thomas voor, maar ek wil het toch vir u noem aan die begin, voordat ons meer specifiek by Thomas uitkom. Volgens die Johannes Evangelie is sien nie altyd glo. Ons het die gedeeltekie gelees waar daar staan vanmôre, Jesus het baie wondertekens gedoen. Selfs so baie dat het nie alles in hierdie boek beskrywe is nie, maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is. Sigbare wondertekens sodat mense kan glo. En Johannes beskrywe vir ons in sy evangelie veral 7 wondertekens wat Jesus gedoen het. En baie mense het inderdaad tot geloof gekom op grond van daardie wondertekens. Daar was selfs van die Joodse raadslede, lees ons in hoofstuk 12, wat ook tot geloof gekom. Maar as het gaan om die amptelike reaksie van die Joodse raad, dan is dit een van ongeloof, ten spuite van alles wat hulle gesien het, wat Jesus doen. En hulle het besluit dat Jesus uit die weg geruim moes word. Ja, die spreekwoord lui, sien is glo. Maar as het by die waarheid oor Jesus gaan, dan is sien nie altyd glo. Dit word vir ons geïllustreer in die Johannes Evangelie. Want daar is baie soorte sien wat nie wil sien nie, omdat het stuit op daai sondige weerstand in jou hart. En daarom hier op 'n plek haal die Johannes Evangelie Jesaja 6 af, die Ou Testament af, waar daar staan, hulle oë is blind en hulle verstand afgestomp, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en gesond word. Hulle oë is blind en hulle verstand afgestomp, want daar is 'n weerstand. Een sondige weerstand. Dit is so, broer en sister, dat ten spuite van al die bewyse, dat Jesus die lig van die wêreld is, is daar steeds mense wat verkies om in duisternis te lewe. Dit is onverstaanbaar, maar dit is waar. En in 'n sekere sin is dit elkeen van ons se verhaal. Dit vra niks minder nie as 'n wonder van God self om ons te laat sien, die lig te laat sien. Daarom dat Johannes 3 sê, as iemand nie weer gebore word, 'n tweede keer gebore word, van bo af gebore word, deur die Gees nie, dan kan jy nie die koninkryk van God beerf nie. God moet jou inderdaad die bewyse wat oral daar is, laat sien, voordat jy begin glo. En dit is inderdaad wat met Thomas gebeur het. Hy was nie soos die Jood, soos die Joodse owerhede, wat gesien het, maar nie geglo. Hy het gesien, en tot die besef gekom, met wie hy te doen het, in Jesus Christus. Die sigbare tekens het hy begryp en verstaan. En daarom, en dis die tweede hoofgedagte wat ek wil beklemtoon, as ons nou by Thomas kom, dan sien ons dit geïllustreer in sy lewe, dat sien is glo. By hom het dit so gewerk. Dis die verhaal van Thomas se geloof, sy aanvanklike geloof. Hy was een van die 12 wat Jesus gevolg het en uitgevolg het. En hy was beïndruk met Jesus se wondertekens. En hy het geglo dat Jesus die Messias is, dat hy die Seun van God is. Maar daar was nog 'n groot stuk onvolwassenheid in sy geloof. Dit was hoofsaaklik nog 'n wondergeloof. 'N geloof wat net op die wonders van Jesus gerus het. Dit wat sigbaar is, dit wat die bewyse lewer dat Jesus van God afkom, dat hy 'n besondere verhouding het met die Vader. Maar wat die eintlike taak van Jesus was,
dit het nog nie deurgedring by Thomas. En dit sien ons op 'n paar plekke waar Thomas ter sprake kom in die Johannes Evangelie. In hoofstuk 11 byvoorbeeld, wanneer Jesus Lazarus uit die dood uit opwek, dan sien ons hierdie onbegrip nog by Thomas oor wie Jesus eintlik is. Want hy maak beswaar toe Jesus vir die disippels sê, kom ons gaan Betanië toe, net so buitekant Jerusalem, want ek het berig gekry dat Lazarus, een van sy goeie vriende, siek was, en ek wil hom gaan besoek. En toe is Thomas dadelijk opstandig, hy sê maar, ons was net 'n paar dae gelede was ons in Jerusalem, of naby Jerusalem, en toe wou die Jode die daar doodmaak, en nou wil hy weer so toe gaan. Sien Thomas die realis. Maar hy sê uiteindelik, goed, as jy dan wil gaan, kom ons gaan dan maar aan. So amper gelate aanvaring. Daardeur wys Thomas dat hy ten minste bereid is om saam met Jesus die pad end uit te loop. Hy wys sy loyaliteit, sy verbintenis aan Jesus. Hy glo dat Jesus die gestuurde van God is. En daarom is hy bereid om end uit die pad saam met Jesus te loop. Maar toch het hy nog nie insig oor wie en wat Jesus regtig is nie. Dat hy die lewe is, die waarheid en die lewe is, en dat wie in hom glo, sal lewe, al het hy ook gesterf. By 'n latere geleentheid, wat vir ons opgeteken word in Johannes 14, praat Jesus met die disippels daaroor dat hy weggaan. En verwys hy natuurlik na sy dood, na sy kruisiging. Maar hy praat dit so bietjie op 'n verskuilde manier. En Thomas is die nuuskierige. Hy is versigtig. Hy sê, waarheen gaan? Waarheen is jy op pad? En wat is ons rol nou in hierdie hele weggaan van hom? En dan sê Jesus vir hom, maar Thomas, jy is toch die hele tyd nog by my, jy weet mos, ek is die weg en die waarheid en die lewe. As jy my volg, dan is jy oorals waar ek heen gaan. So Thomas kry ten minste hier bevestiging van Jesus, dat hy 'n volgeling is van Jesus, dat hy op die regte pad is, dat Jesus nie sy bietjie geloof wat hy het, afwys nie. Want Jesus aanvaar hom, net soos wat hy is. Maar hy daag hom terselfdertyd uit, om 'n dieper insig in hom te ontwikkel. En dit sou gebeur, nadat Jesus opgestaan het uit die dood. En nou is ons by hierdie gedeelte, wat ons gelees het vanmôre. Na sy opstanding. Selfs toe, is Thomas nog vasgevang in hierdie sien is glo geloof. Hy is nie tevrede met die ander disippels se getuienis daaroor dat hulle Jesus gesien het na sy opstanding en dat hy leef. Hy het sê nee, hy wil dit persoonlik ervaar. Hy wil seker maak dis dieselfde Jesus wat hy sien sterf. Hy sal nie tevrede wees voordat hy nie Jesus se wonde gesien het en daaraan gevat het. Dis Thomas. En nou kom Jesus Thomas tegemoet in sy groot genade. Thomas kry as het ware 'n persoonlike opstandingsverskyning, die gedeelte wat ons gelees het. En Jesus nooi hom uit om inderdaad aan hom te kom vat. Meer realisties kan jy nie kry. Maar terselfdertyd wys Jesus vir Thomas tereg en sê vir hom, Thomas, jou realistiese soort van geloof, jou wondergeloof, grens amper aan ongeloof. En daarom sê hy vir hom hierso, moenie langer ongelowig wees nie, maar gelowig. En dan is dit asof die dam wil breek. In daardie oomblik besef Thomas wie Jesus regtig is. En daarom hierdie belydenis in vers 28. My Here en my God. Nou breek die volledige insig by Thomas deur
wie hier die wonderwerker, wat hij uit loyaliteit en uit oortuiging gedien het, omdat hij die bewijzen gezien het, eindelijk is. Here en God. Hier maakt Thomas die oorgang. Van een sien is gloe geloof, na een geloof is sien geloof. Here en God. Nou steek hy niet meer vast bij die wonders wat tot geloof wekken, maar die wondergeloof maakt nou plek voor een volwassen geloof. En dit is bij hierdie punt dat ons bij die laatste gedachte moet stilstaan, namelijk dat gloe is sien. Waarbij Thomas uiteindelijk ook uitgekomt, maar waarbij u en ek ingesluit wordt. Want Jezus spreekt nou hier in ons tekstvers, vers 29, diegene zalig of gelukkig, wat niet zoals Thomas gezien het en ervaren het, maar nogthans gloe. Gelukkig is die wat niet gezien het en toch gloe. Al die gelovigen, wat niet deel was van die eerste geslag ooggetuies, zoals wat Thomas dit was nie. Maar wat op grond van die ooggetuiese getuienis gelovig geworden. En die eerste gemeente aan wie hier die Johannes Evangelie gerig wordt, wat ook niet bij was toen al hierdie gebeure plaasgevind het nie, maar wat glo op grond van die getuienis van die ooggetuies. En u en ek, al die gelovigen wat door die eeuwen tot geloof gekomen, wat niet gezien het, en toch geloof, wordt nou hierbij betrek. Die toneel verschuift nou van Jezus' aardse bediening naar daar die bediening waar mensen op grond van hulle gehoor en die getuienis van die Heilige Geest tot geloof komen. Een nieuwe era breek nou aan, waar die Heilige Geest mensen van binnenaf oortuig wie Jezus werkelijk is, zonder dat ons om ooit fysisch gezien of aangeraakt. Hierdiezelfde gedachte wordt ook in de eerste Petrusbrief verwoord als Petrus schrijft in 1 vers 8. Hom het julle lief, al het julle hom niet gezien. Door in hom te glo, al sien julle hom nou, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. Ons leef nou in daardie era, waar het nie meer gaan oor sien en glo, maar glo is sien. En dit is wat geloof eintlik is, broers, as dit die 11de hoofdstuk van die Hebreër geskryf sê dit vir ons ook. Om te geloven is om oortuigd te wees van die dingen wat ons niet zien. Geloof, laat jou dingen zien. Laat jou God zien wat een mens normaalweg niet kan zien. Kijk, ons moet dan niet vir Thomas te kwalijk nemen. Zijn geloof, zijn sien is geloof, was niet verkeerd. Dit was die rechte geloof voor die tijd waarin hy geleefd. Die wondertekens wat Jezus gedoen het, was juist gegee vir mense om tot geloof te komen. Maar een mens kan nie daar vaststeken. Volwassen geloof is om te komen bij een geloof wat niet afhankelijk is van zichtbare dingen, maar wat juist anders omwerkt. Wat juist die onzichtbare dingen, wat werkelijk is, voor ons een werkelijkheid maak. Wat die onzienlijke God en die onzichtbare koninkrijk van God een werkelijkheid maak als een koninkrijk van liefde en barmhartigheid en vergifnis en gerechtigheid. En dat het werk. Dit is wat geloof maakt. Dit maakt die onzienlijke zichtbaar en werkelijk. Zodat ons juist vanuit die geloof kan volhard op hierdie pad van gerechtigheid.
Thomas se onvolwasse geloof het hom laat twyfel. Het hom eise laat stel vir sigbare bewyse wat nie altyd daar is. Maar ons het nie daardie soort van bewyse nodig. Volwasse geloof is sy eie bewys, omdat het die vrug is van die Heilige Gees. Het is hierdie soort geloof, wat diezelfde soort van sekerheid bring, waartoe Thomas gekom het, toe hy gesê het, my Here en my God. Dis waar volwasse geloof, gewek deur die Heilige Gees, sonder dat jy gesien het, vir jou uiteindelik ook uitbring. My Here en my God. As jy daar die belydenis op jou lippe kan neem, dan het jy by die punt uitgekom waar Jesus sê, salig is hulle, gelukkig is hulle wat nie gesien het nie, en toch geglo het. En dit, broeder, sister, is die geloof wat ons twyfelvra besweer, wat ons staande hou, teen die aanslaa van die spotters wat sê, waar is jou God? Waar is die beloftes van geregtigheid, van liefde en vrede en versoening? Dit vat 'n volwasse geloof, veral in die tyd waarin ons lewe, om al hierdie spotvrae wat die ongelowiges vra, om dit teen te staan en dit teen te werk. Ons wat in 'n wêreld leef waar haat en verval en geweld en korrupsie hoogtyfie, dit vra 'n volwasse geloof om te volhard in dit wat reg is en goed is en mooi is en edel. Dit vat 'n geloof wat die onsienlike sien en in die oog hou. Selfs al word jy soms moedeloos, soos wat Elia geword het. En selfs al is, word jy soms oorval deur die twyfelvrae, soos wat Thomas oorval is. Ons leef in 'n tyd, broer en sister, soos ek reeds gesê het, waar so baie van ons moedeloos raak en in twyfel versink. As daar toch net ergens 'n sigbare teken kan kom, dat God in beheer is, dat die goeie besig is om te wen, dan sal ons bly glo. Maar dan val ons nog vas in die sien is glo geloof van Thomas. Nee, daarom moet ons juist vashou aan die woorde wat Jesus vir Thomas gesê het, gelukkig is hulle wat nie gesien het nie, en toch glo. Dit is hierdie soort van geloof wat die onsienlike laat sien, wat die onsienlike sien. Dit is 'n geloof wat sy eie werklikheid skep en wat baie meer realisties is, eg is, as wat die blote oog kan waarneem. Want dit is 'n geloof wat nie net sien, maar wat ook doen, wat die wêreld rondom jou en in jou verander. Dit skep 'n wêreld. Die oomblik as jy hierdie onsienlike sien, dan skep dit 'n wêreld rondom jou van respek en van liefde en aanvaarding en vergifnis en barmhartigheid. Juist hierdie grondwaardes van die koninkryk van God wat hy deur sy gees in ons wakker gemaak. En dan bring dit by ons die versekering, ons is op Jesus se pad. Hoe meer 'n mens jou omring vanuit die geloof wat sien, jou omring met die goeie en met dit wat reg is, hoe meer skep dit 'n werklikheid rondom jou en hoe meer leef jy in daardie werklikheid van die koninkryk van God elke dag en hoe meer kry jy bevestiging in jou hart, in jou gemoed, dat jy op die regte pad is. En dat God met jou is, en ons met God is. En so word die twyfel ook al hoe minder. Hoe minder ons van die goeie sien, ja, hoe meer twyfel ons. Hoe meer ons hierdie werklikheid, 'n werklikheid maak, dat God daar is, dat
dat hij ons ontmoet in Jezus Christus en door sy geest, hoe meer wordt het een werkelijkheid en verdwijnt die twijfelvraag. Mag die Heere ons genadig wees en hier die geloof wat glo zelfs al sien. Amen. Driemaal Heilige God, ons dank je voor uw woord van morgen. Dit is zo waar. En ons ervaar dit ook zo in die tijd waarin ons leven, dat ons zo geconfronteerd wordt met die teendeel waarvan die Bijbel praat. Die teendeel van die Koninkrijk van God. Dat ons soms moedeloos wordt, dat ons ook tussen Elia onder die besenbos gaan liggen en sê, ach Heere, vat ons liefste weg. Ons sien nie verder vir hierdie lewe kans. Maar bring ons vanmorgen bij daardie punt uit waar ons juist nie die knie buig voor al die twijfelvragen. Maar u weer helder en duidelijk in die oog krijgt. So oortuig is daarvan, dat ons een leven leef, wat getuig en al die sigbare bewijzen leef, dat u bestaan, dat u koninkrijk waar is, dat Jezus Christus leef tot in alle eeuwigheid. Ons vraag dat u ons in hierdie moeilijke dag waar ons voorzichtig moet leven, zodat ons niet ziek wordt, nie, maar terzelfde tijd ook met voortgaan met ons leven en juist met het koninkrijksleven moet voortgaan, met het gemeentelijke leven moet voortgaan, dat u ons daarin zal versterken. Dat u voor ons die geleenthede zal skep, wat ons niet eens aldag raak sien, dat die voor ons die geleentheid is als skep waarin ons u kan dien en waaruit ons die zekerheid kan krijgen dat u met ons is. Ons bid voor ons land, baie mense wat ziek is in hierdie tijd, familie, vrienden, mensen nabij aan ons wat dit niet maken. Wat doodgaan? Hoe brengen ons dit alles in verband met uw wil en waarin u met ons op pad is? Ons leven in zoveel onzekerheid, dat wil zeggen dat ons niet eens kan beplan voor die dag van morgen. Leid voor ons voort, Heere. Leid ons uit hierdie crisis uit. En skep voor ons geleenthede in een nieuwe wereld waarin ons kan leven. Ons bid het in Jezus' naam. Amen. Gemeente, ons slotlied is uit die liedboek, lied 262, daarvan die eerste en die tweede vers. Beide hierdie verse bevat juist die gedachte dat al was ons nie persoonlijk teenwoordig bij Bethlehem en bij Golgotha, glo ons dit nogtans, op grond van die goede getuienis dat ons in die skrif het, dat het waar is en dat het een invloed het in ons leven. Vers 1. Ons was niet daar in Bethlehem bij herders en bij engelen sang. Ons was ook niet in Nazareth en ken u niet als timmerman. Ons kon niet zien, maar ons glo. Die woord van God sê, dit was so. Ons was ook niet op Golgotha toe duister oor die mensdom daal, of toe u voor die hemelvaart disciples aanstel vir hul taak. Maar Heer, ons weet toch, dit was so. Ons kan nie sien, maar ons glo. Gemeente, ontvang die seën van die Heere met gelovige harte. Die genade van Jezus Christus, die Heere,
die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees. Bly met